is nie ons in hierdie strate. Middernag, die flikker van die ligte. Jy het per ongeluk aan my hand geraak. Jou skinny jeans het my mal gemaak. Ons was jonk, ons was roekeloos met tye. Het geglo, die wereld wacht daar buite. Daar was niks wat ons kon terughou nie. Jy kon nie jou oor van my afhou nie. En ons kon wees net wat ons wou. Gestraat het die son, een paar secondes lange getalle tussen doringboom, die was die harde sommerstaf. Ek dink God het as prins dit net so gedoen. Gedink aan jou gistersmore en toe het ek gebid. Rooi groot is boeier gedrag. Die bome se graafskelette eensaam langs die pad. Die appelspore op die grondpad perfect gehit, asof dit jou laaste spore op hierdie jou harde sal wees. En uit my keel het ek gebid dat elke hart se vreugd en vrees sal nie te word vir jou. En dat elke afdraaipaadjie jou nooit nie sal laat verdwaal. Dit was alles net genade, die Here
het jou kom aan. Dit was alles net genade, die Heere het jou kom aan. Sommer so en sonder rede, en al von van pas, het ek wevel vanochtend, kom boeiskop voor my rijd. Die bosmatreis was groot, as gewoonlik aangesas, en die nachtuil se denkie, droever as die ander hand. En uit my keel het ek gebind, dat elke haardse vreugd en vrees sal nietig word vir jou. En dat elke afdraaibaaikie jou nooit nie sal laat verdwaan. Dit was alles net genade, die Heere het jou kom aan. Dit was alles net genade, die Heere het jou kom aan. Dit was alles net genade, die Heere het jou kom aan. Mag die silwer draad van jou gees jou lyf nou los, net voor die son se strale, die sonbesie se keel losskroef. Net genade, die Heere het jou kom aan. Dit was alles net genade, die Heere het jou kom aan. Yeah.
gaze upon the splendor of your glory, your unfailing love and faithfulness, your everlasting light can't be diminished. Life itself is you. We set our hearts on tender mercy. We receive your grace heaped upon grace, and with the angels we cry hallelujah. Holy are you, Lord. We set our hearts on you. Goeiemôre, liewe gemeente, baie hartlik welkom by die erediens. Ons het nie baie aankondigings nie, maar u het dit elektronies ontvang. Ek gaan net een of twee sake uitlig. Die oesfees is natuurlik belangrik Saterdag, ons bazaardag. So u moet asseblief kennis neem daarvan. Ek dink meneer Natalia gaan nog iets sê net nou daaroor. En dan vir ons verskoning vir 'n vingerfout by die huweliksherdenkings. Dis nie Ivan en Chantel Pinaar nie, dis Ivan en Michelle Pinaar se herdenking in die week. En dan die kerkraadsvergadering môre aand, die moet asseblief net van kennis neem. Daar's twee skuifies wat ons vir u wil wys om die gemeente net op hoogte te hou en te bring oor die finansies. Daardie een is die jaar tot datum begroting en die jaar tot datum uitgawes aan die inkomste kant ook. Die inkomste kant is die begroting en die uitgawes is die begrote uitgawes aan die een kant en die werklike uitgawes in die brein. Net sodat u op hoogte is van waar die gemeente staan met die finansies tot hierdie stadium van die jaar. Die volgende skuifie het Dominee Natalia vir hierdie week 'n uitdaging aan die gemeente gerig. En ons het 'n mikpunt van R250.000 vir die 10de maand bydraes. Dis nie die hele jaar se nie, dis hierdie tydperk van die jaar waarin ons gewoonlik ons dankoffers bring. So ons mikpunt vir hierdie tyd is R250.000. U sien na 1 week waar staan ons. Net so 'n bietjie inligting vir u ook. Baie baie dankie. Baie dankie oom. Goeiemôre van my kant af. Baie welkom by vanoggend se erediens. Dis 'n voorreg om vandag saam met julle die Here te kan aanbid, die ruimte te bied waar die Here ons verwelkom om regtig net te kom rus en te kom wees in sy teenwoordigheid. Van my kant af, wat die afkondigings betref, wil ek aan almal wat verjaar hierdie week baie geluk sê. En dan ons het twee lief en leed gevalle. Dit is een wat 'n familielid het wat afgesterf het en die ander het 'n operasie gehad. Ons dink ook aan hulle. En dan natuurlik wil ek net weer sê, as jy weet van iemand wat deur 'n moeilike tyd gaan, asseblief laat weet ons. Ons kan nie ondersteun en daar wees as ons nie weet nie. So neem vrymoedigheid om een van die predikante te laat weet dat iemand deur 'n moeilike tyd gaan. Ja, ek het gedink ek wil tog so 'n bietjie oor die oesfees gesels. Johannes, jy vir ons die skuifies kan opsit. So dit is ons bazaar wat volgende Saterdag plaasvind. Ons het die tema oesfees, die fees van insameling. Soos julle weet, kon ons die laas jaar bazaar gehou het nie, maar hierdie jaar moet ons weer 'n bietjie, ek dink ons liefdestanks vol maak, weer 'n bietjie lekker saam kuier. Dit is die hoofdoel van volgende week se byeenkoms. Om weer saam met mense te kan kuier, saam te werk. Jy leer iemand ongelooflik goed ken as jy so saam pannekoek bak of saam kla oor die curry en rys wat 'n min chutney op het,
Dit is hoe mens iemand leer ken. So ek nooi julle allemaal uit om regtig te kom ondersteun. Koop sommer vir jou so 'n paar takeaways vir die week wat jy kan bære. Ek beloof dit gaan lekker wees. En dit was lekker vermaak vir die kinders. Ons het 'n gemeentefeesloop. Jy gaan 7 keer om die kerk loop. Die kerk gaan nie dan omval nie. So moenie opgewonde raak nie. Dis 'n uitdaging. En dankie vir Christel wat met die wonderlike gedagte opgekom het, is dat jy gaan mense leer ken. So die eerste keer moet jy bijvoorbeeld vir mense vra wat is hulle naam. En die volgende keer gaan jy hulle bankrekening kom, nee ek spot, nee, jy gaan nie hulle bankrekening, maar daar is een klomp wonderlijke uitdagings, daar is goed vir die kinders, daar is tombola en speelikies, en dan is daar ek wil het een animal farm noem, maar dit is een voer en voel plaasie tuin, vir die kleinkinders, en daar is nie sommer wonderlijke goed, en weer eens kan jy jou honde bring vir hondeskou, van ons honde moet ons eerder by die huis los, maar van die honde is baie goed opgelei en Rensjaal doen altyd baie moeite vir die honde ook om wie se honde die oulikste toertjies om te doen. En dan sal baba skou, ek weet nie of hulle toertjies doen nie, maar ek dink is meer wie se soetste baba en hulle is ook baie welkom. En dan vra ons, ja, ons allemaal het ons maar 'n klomp goeders wat rondstaan in die huis. As jy wil skenk vir die wit olifant tafel, benodig regtig. Ons sal jou huis vir jou leeg maak op 'n goeie manier. OK. Ek dink wat vandag aan betref is dit 'n besonderse diens omdat ons vandag kerkraadslede bevestig aan die einde van die diens. Maar vir nou gaan ons net regtig in 'n atmosfeer van aanbidding in. En ek in die groep, musiekgroep, het 'n stuk voorberei met die tema wat ons het wanneer God die spens vol maak om net regtig vanoggend bietjie voorraadopname te doen van die klomp seëninge wat die Here vir ons gegee het. So ek nooi jou om saam met my hierdie gebed te bid. Jy is welkom om jou oë te sluit en dan gaan ons tussenin so ietsie sing vir die Here. Kom ons sluit die oë in ons, bid saam hierdie gebed. O Here God, skepper van die heelal, heerser oor die aarde, vader van u kinders, ek sê dankie, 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 dat u my bewaar het. Die pyn was soms baie sterk, maar u was sterker. My val was groot, maar selfs in die dieptes het u hand my nie gelos nie. Party nagte was donker, maar u het daarin geskyn soos die middagson. U is ons vader en ons moeder, ons broer, ons vriend. U liefde en genade hou nooit op nie en niemand kan u lig doodblaas nie. Jesus, hoe ontzaglik is die blote gedagte van u vanmôre. U vul my hart met vreugde. Die smaak van u liefde is soveel soeter as honing. Daar is niks wat naastenby met u vergelyk kan word nie. En daar is nie genoeg woorde om te beskryf hoe dit voel om deur u liefde omvou te wees nie. Dankie, 1000 keer dankie, dat ek so wonderlik, so onverdiend begenadig word om u liefde te ervaar. Laat my iets daarvan aan ander probeer wys, want ek kan dit nie verwoord nie. Dankie, o troue Heer, dat u uself vir my gegee het en steeds deur u gees in en by my bly. Ons buig aan u, ons buig Heere my God, as ek stil raak voor u en my dierbaar is voor u kon noem, spoel daar so baie herinneringe deur my. Dankie vir hulle wat nie daar is nie, maar wat my lewe spesiaal gemaak het. Dankie dat ek hulle nagedagtenis kan eer en in hulle lewe u teenwoordigheid kon erken. Dankie vir hulle wat naby aan my leef, wat elke dag my lewe so spesiaal maak. Ek bid dat u my in staat sal stel om hulle ook lief te hê, in hulle lewens iemand spesiaal te wees, en om vir hulle 'n teken van u teenwoordigheid te word. Help my om te besef wat 'n unieke gawe dit is om ouers, broers, susters, liefdesmaats, kinders en vriende te hê, en leer my
om hulle te koester. Buig dankbaar en mag daar vir julle genade en vrede en dankbaarheid wees deur julle kennis van God die Vader, van Jesus Christus ons Here, deur die Heilige Gees. Ek nooi julle om nou saam met ons twee lofliedere saam te sing. So 'n bietjie 'n Kerslied die een, maar ek is al reg vir Kersfees, want dit verwarm my hart net om te dink aan wat Jesus Christus vir my kom doen het. Ek nooi u om saam met ons die Here vanoggend te loof en prys. Thank you.
Dankie. Baie dankie aan ons musiekgroep. Dit was lekker om so die Here saam te loof en prys. Ek gaan vir ons jong maatjies vra om vorentoe te kom, die wat Lofland toe moet gaan. Al die jong maatjies, asseblief as julle hier vir my voor kan kom staan. Goed. Nog jong maatjies, Lofland van voorskool tot graad 6, as ek reg? Azai. So, julle is min. Julle moet julle maatjies sê, julle moet bietjie kom, nê? Is daar nog? O, hier kom Anja. Azai. Azai. Goed. Ek wil vandag vir julle dankie sê. Want julle preek baie keer harder as wat ek doen. Weet julle dit? As julle hier voor staan met die kinderoomlik, is julle altyd die wat die preek doen. En ek wil vir julle dankie sê. So ek het vir julle elkeen 'n lekker gebring. OK. Wag. Ek kort nog een. OK. Maar om aan te pas by vandag se les, gaan ek jou vra om iets te doen wat dalk nie so lekker gaan wees nie. Ek wil hê jy moet daai lekker wat ek vir jou gegee het, gou vir iemand anders gaan gee. As jy dit doen, sal ek vir jou iets anders gee. Is jy bereid om my sweetie weg te gee? Hulle kyk my so met bokkie oogies aan. OK, wees bereid om die lekker te gaan weggee. Gaan gee dit gou vir iemand, enige iemand. Nie jou ma en pa nie, hulle kry genoeg sweets. Hulle eet die leftovers. Niemand wil loop nie. Ek beloof daar is iets nice vir julle as julle dit weggee. Eindelijk moet ek dit nie vir julle sê nie, maar sal julle vir iemand gee? OK. Nee, jy kan nie vir jou boetie gee, jy moet vir iemand anders gee. Hulle ruil net uit. Azai, gee gou vir iemand. Azai. OK, hoe dit gevoel om vir iemand jou sweet te moet gee? Want jy het nou net iets gekry, nou vraag ek, gee dit weg. Was dit lekker? Anja, had jy een enige gekry en het hom weggegee? Was dit moeilik? Nou, glad nie. Maar nou wou jy glad nie. Dit is nie maklik om iets weg te gee wat die Here vir jou gegee het nie, nee. En dit is hoe dit baie keer voel as gelowige. Die Here gee vir my iets en hy wil hê ek met iemand anders daarmee gaan seën. Byvoorbeeld hy gee vir my talente of gawes, partykeer sê is geld of speelgoed, wonderlike goed, goed wat ek like en wat ek geniet. En dan sê die Here gee dit vir iemand anders. Wie van julle het al, ek weet ek het dit al gedoen met my kinders, dan sê ek vir hulle, ek weet jy hou van daai speelding, maar ek wil hê jy moet dit vir iemand anders gee. Het jou ma dit al met jou gedoen?
O, jene, julle ouers is beter as ek. Jammer. Okay. Maar ek weet dat dit al met my ook gebeur, dat ek hou van iets verskriklik baie. Nou, ek het 2 sissies, nee, wat ouder is as ek. En dan hou ek verskriklik van iets in my kas. En dan kom my sissies en sê, ach, asjeblief, gee dit vir my. Kan ek hierdie rok kry? En dan is dit eintlik my gunsteling en dan moet ek hom weggee. Dit is moeilik. Die van julle wat sissies het sal weet, om klere weg te gee vir sissies is baie moeilik. Nee, Anja, jy het 'n boetie, ek hoop nie, hy dra jou klere nie. Nee. Ek het beloof, ek gaan vir julle iets gee. Wat meer is, hier is nou 2 van elk. Julle word beloon, omdat julle so vrygewig was. En weet jy wat, jy kan sommer 4 kry, want julle was nou rarig vrygewig. Al het dit bietjie oortuiging gevat, eventually het julle dit gedoen. Daar's hy. Hierdie hoef jy nie te share nie. Jy kan al hierdie marshmallows in jou mond prop, en dis net joune. Okay. Partykeer lewe ons as gelowiges met die ding van, dis myne, net myne, ek wil dit nie deel nie. En dan maak ons of die Here nooit vir ons iets weer gaan gee nie. Maar hy beloof, as ek vrygewig is, gaan hy vir my gee. Ek weet nie of julle ouers al dalk vir julle die teksvers vertel het nie, maar die Bybel sê, wat jy saai, sal jy maai. Wat jy gee, sal jy ook terug ontvang. Nou, vandag het julle toevallig marshmallows terug ontvang, nee. Partykeer gee jy vir iemand liefde, of vir aandag, of vir drukkie. Volgende keer kom daai maaikie en hulle gee vir jou loyaliteit, of vriendskap. Of jy gee vir 'n maaikie 'n toebroodjie, want sy het haar kosblik by die huis vergeet, en volgende keer bring sy sommer vir jou McDonald's cheeseburger, want sy dink jy is net kaas. So, partykeer gebeur dit, dat die Here gee vir ons iets anders wat beter is. Maar weet dat die Here altyd vir jou gaan iets teruggee. Okay. As jy nou dink aan hoe moeilik het was om iets aan die begin weg te gee en jy terug ontvang, voel dat jy wil nou vir mense gee. Die wat nou nie marshmallows wil deel nie, sal jy wil gee. Hulle is nog steeds nie oortuig nie. Okay. Hier is ene wat jy dan vir iemand anders kan gaan gee, want jy het nou so baie, jy mag regtig maar deel met ander. Okay. Goed. Julle gaan nou Lofland toe en julle gaan 'n geseënde tyd daar hê, hoor? En deel maar met julle kategete die marshmallows. Ok, sal jy vir hulle vat, Tamieke? Sê vir hulle, Dominee Natalia stuur vir hulle een snack. Ok, dankie julle. Lily, Bernice, dankie. Julle gee julle tyd om met hulle te gaan dans, nee. Baie dankie vir julle. Ek moet om verskoning vra, partykeer sit ons die ouers nogal hier voor op die spot met die kinderoomlik. Baie keer sit ek myself op die spot, ek dink julle weet te veel van wat in my huis aangaan na kinderoomlik, maar ek wil vir julle dankie sê dat hulle so gereeld deel kan wees van die preek. Ek wil spreek hulle harder as wat ek enige woorde hier kan praat. Ons skriflesing vir vandag is 2 Korintiërs 9 vers 6 tot 15, vir die van julle wat so lank het wil opsoek, maar voordat ons dit doen, kom ons lees eers saam 'n gebed, is 'n ou gebed wat dateer uit die gereformeerde kerk van Frankryk. Kom ons sit net so in ons bid saam. Gee dat ons die woord mag hoor met opregte begeerte om te ontvang wat het beloof en te gaan doen wat het van ons vra. Graveer die woord nie net in ons verstand nie, maar diep in ons harte. Amen. Ons skriflesing vir vandag is uit die pen van Paulus 2 Korintiërs 9 vers 6 tot 15. Julle is welkom ons so op die skerm saam te lees. Eindelijk is dit oorbodig dat ek aan julle skrywe oor die hulpverlewing aan die gelowiges in Judea. Ek weet dat julle graag wil help en ek het al by die Macedoniërs met lof oor julle gepraat. Agaia, het ek gesê, is al 'n jaar lank reg om te help. Julle ywer het ook die meeste ander aangespoor. Nou stuur ek hierdie broers sodat ons woorde van lof oor julle en hierdie aangeleentheid nie in leewoorde sal wees nie. Ons wil hê dat, soos die ander vertel het, julle klaar reg sal wees om te help. Anders, as daar in Macedonië saam met my kom en hulle sien julle is nog nie gereed nie, sal ons skaam oor ons vertroue in julle om nie eers te praat van julle eie skaam kry nie. Daarom het ek het noodsaaklik geag om die broers aan te spoor om vooruit na julle toe te gaan. Hulle moet die dankoffer wat julle vroeër beloof het, vooraf in orde bring. Dan sal dit daar gereed wees as 'n werklike offer van dankbaarheid en nie as iets wat afgepers is nie.
Dink daaraan, wie karig saai, sal karig oes, en wie volop saai, sal volop oes. Elkeen moet gee, soos hy hom in sy hart voorgeneem het, nie met teensin of hy dwang nie, want God het 'n blymoedige gewer lief. En God is by magte om aan julle alles in oorvloed te skenk, sodat julle in alle opsigte altyd van alles genoeg kan hê en volop kan bydra vir elke goeie werk. Daar staan ook geskrywe, hy deel uit en gee aan die armes. Hy bly altyd vrygewig. God wat saad verskaf om te saai en brood om te eet, sal ook aan julle saad gee en dit laat groei en julle vrygewigheid 'n ryk oes laat oplewer. Hy maak julle altyd in alles ryk genoeg om by elke geleentheid vrygewig te kan wees. Deur ons bemiddeling het julle vrygewigheid tot gevolg dat God gedank word. Want die bediening van hierdie hulpbetoon voorsien nie alleen in die behoeftes van gelowiges in Judea nie, maar bring ook oorvloedige dankbaarheid teenoor God mee. Deur hierdie duidelike bewys van julle bereidheid om te dien, sal daar baie wees wat aan God die eer toebring. Hulle sal hom prys oor julle gehoorsaamheid en die evangelie van Christus wat julle bely en oor julle opregte mededeelsaamheid teenoor hulle en teenoor al die ander. Hulle sal ook vir julle bid en met verlange aan julle dink, omdat die genade van God oor julle so oorvloedig was. Ons dank God vir sy onuitspreeklike gawe. Net tot sover. Voordat ek begin oor vrygewigheid en oor 'n vol spens praat, wil ek eers oor skaarsheid praat. Daai gevoel van die koskaste is leeg, die petroltank is leeg, die bankrekening is leeg en die rekeninge is net so stapel. Die teenoorgestelde van skaarsheid is onbeperkte bronne. Dit voel het of dit is hoe my kinders dink, as ons in Checkers loop en hulle laai net in die trolley in, want maat onbeperkte bronne, glo hulle. Speelgoed, lekkers, alles wat hulle oë sien, want hulle glo. Daar's oorvloed. Die ingesteldheid van skaarsheid is dat ons nooit genoeg sal hê om al ons menslike behoeftes tevrede te stel nie. En baie mense het hierdie mentaliteit van skaarsheid 'n lewensfilosofie gemaak. Dis iets waar volgens hulle leef. Dis altyd nog iets wat ek wil hê, nog iets wat ek moet kry of afmerk op my lys, eers dan sal ek gelukkig wees. Eers dan sal ek dink dat die Here my seën en teenwoordig is en genadig is. Soms is daai skaarsheid ding 'n tydelike situasie. Ek dink aan 'n paar jaar terug wat jy in die Kaap gekom het of in Stellenbosch en daar was nie water nie. Dit was 'n tydelike skaarsheid, daar was regtig 'n watertekort. Maar dalk kan jy dink aan 'n tyd, en ek dink ons ouer mense sal dalk veral kan dink aan 'n tyd waar skaarsheid 'n tyd was wat deel was van ons Suid-Afrikaanse geskiedenis, nê? Wanneer hierdie skaarsheid egter 'n lewensingesteldheid word, kan dit 'n ingrypende impak op mense se lewens hê. 'N Mens kan sien in hoe mense leef, in hoe hulle gee, in hoe hulle met hulle geld omgaan, hoe hulle met mense omgaan, of hierdie skaarsheid 'n lewensingesteldheid word vir mense. Skaarsheid word 'n mentaliteit waarmee hulle alles in die lewe benader. Hulle hou vas aan geld, hulle hou vas aan kos, aan emosies, aan liefde, aan aanvaarding. Alles word met hierdie verknogtheid aan vasgehou. Maar stel jou voor, ek en jy loop in die straat af, jy haal asem in en weer uit, ek haal asem in en weer uit. Ons het albei genoeg suurstof om van te leef. Sou jy bekommerd wees dat ek nou al die suurstof gaan gebruik? Nee, natuurlik nie, want lig is volop. Maar kom ons kom in dieselfde situasie waar suurstof nodig is. Ons gaan duik, diepsee duik, en ons albei het 'n suurstoftank, maar myne begin probleem gee, want die kans is goed dat soiets met my sal gebeur. Ek gee vir jou die teken, suurstof is min. En ek vra, kan jy jou suurstof met my deel? Maar skielik word hierdie lig, hierdie suurstof, word 'n kosbare kommoditeit.
Nou maak hierdie skaarsheid jou so bietjie bekommerd. Want jy moet jou suurstof vir my gee dat ons altwee kan lewe. Wat is daar nie genoeg is vir altwee van ons nie? So ek wil sê dat hierdie skaarsheid is 'n belangrike ding in ons lewe, toegegee. Maar ons moet 'n onderskeidingsvermoë begin leer en ek wil dit 'n geestelike onderskeidingsvermoë leer van wanneer 'n skaarsheid nodig in my geestelike lewe en wanneer is dit nodig dat ek met 'n gees van oorvloedigheid en vrygewigheid lewe. Want albei het 'n reuse impak op hoe ek omgaan met die wêreld, hoe ek omgaan met ander gelowiges en hoe ek omgaan om God te kan dien. Stephen Covey skryf dat hy is oortuig daarvan dat baie mense leef met hierdie skaarsheid mentaliteit. Hulle sien dat die lewe in alle fasette beperkte bronne het, asof daar net een koek is. En as iemand 'n groot stuk van die koek sou kry, dan beteken dit iemand anders kry 'n kleiner stuk of kry glad nie. Dit sou minder vir iemand anders beteken. Maar wat dit natuur lei, en is 'n sosiale fenomeen waarmee ons lewe, is dat mense bijvoorbeeld nie meer maklik erkenning gee aan iemand anders nie. Hulle sal nie krediet gee aan iemand wat die werk gedoen het of gehelp het met 'n taak nie, want dit voel vir ons daar's net beperkte erkenning. Amper daai ding van ons gun iemand nie 'n plekkie in die son nie. Dit gaan dieselfde in die besigheidswêreld. Wins of geld kan nie gedeel word nie, want is beperk. Ek sal nie my kliënte vir 'n ander besigheid aanstuur nie, want die koek is net so groot. Dis mense wat werklik sukkel om bly te wees wanneer dit goed gaan met iemand anders, wanneer hulle sukses bereik. En dit veroorsaak angs en spanning en woede en jaloesie. En nou kom ek by die ander kant. Die kant wat ek hoop ons allemaal hier saam na sal na uitreik en na sal navolg. En dis die oorvloed mentaliteit. Dit vloei uit die diep innerlike gevoel van sekuriteit, wel eintlik 'n persoonlike waarde van sekuriteit. En natuurlik dink ek dit is 'n diep geestelike fondasie waar dit kom. Die oorvloed kom uit die ding dat ek weet, ek kan God vertrou. Ek kan vandag my laaste geld vir iemand gee, want ek kan die Here vertrou dat hy gaan voorsien. Beteken nie ek's roekeloos nie. Beteken nie ek werk onverantwoordelik nie. Maar dis 'n paradigma dat daar genoeg is. En daar genoeg is om te deel met ander wat nie het wat ek het nie. En dat ek nie alles hoef te hê nie, want in God vind ek my vreugde, nie in die materiële goed om my nie. Of hoeveel erkenning en hoeveel titels en status en al daai dinge ek het nie. Ek het genoeg van dit. En ek gaan vir my oor wat God sê, oor my. Luister mooi, dit is nie dat ons nou sê dat jy het die onbeperkte bronne wat jy net meer roekeloos gaan lewe nie. Maar ons sê vir mekaar dat ons as gelowiges behoort anders te leef as mense in die wêreld wat die skaarsheid mentaliteit volg. Want op die ou end glo jy het oorvloed. Jy dink jy het oorvloed en jy leef uit daai oortuiging. Amper soos die weduwee se kruik, dat daar nog en nog en nog sal wees. Sodra jy dink die kruik is leeg, dan sien jy die Here het intussen al weer die kruik volgemaak. 'n Oorvloed mentaliteit. Dit lei daartoe dat mense prestige, erkenning, winste en selfs besluitneming mag kan deel. En nie alles vir hulle self wil hou nie. Dit maak moontlikhede en opsies, alternatiewe en kreatiwiteit oop. En meer as iets maak dit vir my oop dat dit 'n vryheid en 'n ligtheid in ons kom. Want ek gun iemand anders dieselfde genade as wat God vir my in oorvloed gee. Covey vertel dat as jou lewensingesteldheid skaarsheid is, dat jy angstig sal meeding vir hulpbronne. Selfs as daar oorvloed daarvan is, want jy het hierdie skaarsheid ingesteldheid in jou lewe so ingeprent, dat jy dink jy kan nie daarvan af wegbreek nie. Ek kry die indruk dat die vrees vir skaarsheid of die ervaring vir skaarsheid al minder skaars word. Wat ek daarmee probeer sê is,
Die oorhoofse tema in die wêreld vandag is, is dat ons almal moet gryp wat ons kan. Myne, gaan oor myne en hoe vinnig ek dit kry. Maar wat gebeur as ons dit doen, is dat dan floreer paranoia, vrees, ongesonde politiek, ongesonde verhoudings in die werksplek, in die huwelik, in die gemeente, in die samelewing, in die skool. En ek dink nie dit is wat die Here wil hê ons moet so lewe nie. Want daai skaarsheid mentaliteit maak my senuweeagtig en bang. En as gevolg van hier, as gevolg daarvan, lei jy en almal met wie jy te doen kry. Want jy lewe toe. Jy is nie bereid om te deel nie. Dink vir 'n oomblik en hoeveel prioriteit jy gee aan finansies, aan tyd. Ek wil jy met daai twee aspekte gebruik vanoggend aan die hand van 'n paar vrae wat Trevor Hudson hieroor vra. En ek gaan dit stadig lees, want ek wil jy met so 'n oomblik regtig reflekteer oor wat se rol het hierdie vraag as jy dit toepas op jou. Word persoonlike besluite hoofsaaklik geneem as gevolg van ekonomiese oorwegings? Word persoonlike besluite hoofsaaklik geneem as gevolg van ekonomiese oorwegings? Ek gaan nie vakansie hou nie, ek gaan nie vir my kinders 'n lekker ervaring gee nie, want my finansies is daai. Of ek gaan nie by die kerk betrokke raak nie, of ek gaan nie by die skool betrokke raak nie, want daai skool het altyd net fondsinsamelings en hulle wil net geld hê. 'n Tweede vraag, is dit vir jou moeilik om te gee? Is jy meer respekvol teenoor mense wat baie geld het, as teenoor arme mense? Assosieer jy makliker met welgestelde mense as met behoeftiges? Met wie assosieer jy eerste? Hoeveel sekuriteit vind jy in jou inkopies, in jou bankrekening? Hoeveel hang jou innerlike gesondheid af van die klere wat jy dra, die kar wat jy ry, die adres waarin jou huis is, die salaris wat jy verdien? Voordat jy sommer te vinnig aan beweeg, dink jy oor. Dit is moeilike vrae om te beantwoord. En die vraag is nie bedoel as 'n veroordeling, is bedoel as 'n bewuswording van wat se rol hierdie goed in jou lewe speel. Ek moet eerlik sê dat ek op al die bogenoemde vrae ja geantwoord het. Natuurlik ontken die Bybel nie die belangrikheid van geld nie. Dit word juist as 'n gawe gesien. Maar hierdie gedeelte wat ons vandag saam gelees het, wil ons bewus maak van wat ons reeds ontvang het. Dit is so maklik om vasgevang te word in dit wat ek nie het nie, dat ek ophou kyk na dit wat ek het. Dat ek so uitsien na die vol mandjie te hê, dat ek nie kyk na wat het ek in my hande nie. Ek het die prentjie van die spens daar, die een kyk na die leekas en die ander een is 'n vol kas. Party van ons lewe met hierdie leekas sindroom. Ek het nooit genoeg nie. Ek het nie genoeg tyd nie, ek het nie genoeg geld nie, ek het nie genoeg vriende of aansien of status of iets nie. En ander mense is tevrede met daai leekas. Want as hulle mooi kyk, dan sien hulle maar dit wat daar binne is, is al reeds deur God gegee. Ons gaan nou kom by die geheim van die volkas. God is oorvloedig, vrygewig. Wanneer God jou spens kom volmaak, dan maak hy daai kas stapelvol. Maar nie vir jou gebruik alleen nie. Jy sodat jy dit deel. Jy sodat jy daai koskas oopmaak en vir mense sê, kom in. Kom in my lewe en kom sit by die tafel. Ek wil vir jou feestmaal voorberei. Ek wil jou seën, ek wil jou bederf. Die Heer het vir my gegee om te kan gee. Ek wil teruggaan na wat Paulus hier skryf in vers 9. Hy sê, hy deel uit, God deel uit, en hy gee aan die armes. Hy bly altyd vrygewig. God is by magte om alles in oorvloed te skenk, sodat jy in alle opsigte altyd van alles genoeg kan hê en volop kan bydra vir elke goeie werk. Hy maak julle in alles ryk genoeg om by elke geleentheid vrygewig te wees, omdat die genade van God
oor julle so oorvloedig was. Jou geloofslewe dalk met 'n leë kas begin, maar as God met jou klaar is, is jou spens vol. Elkeen van ons gaan anders, radikaal anders begin lewe as ons onsself sien as bederf deur God. As ons sien dat God werk verkwistend met genade, verkwistend is 'n mooi woord, is 'n oudtydse woord, maar dit beteken jy span dabelrig met genade en liefde, want dit is hoe God met ons is. Dieselfde vrygewige God is in elke een van ons se lewe betrokke. Ons is nie veronderstel om te kyk hoe dit met my buurman gaan, of met my venoot, of my vriendin, en begin opweeg, ek het nou nie dit nie. Ons moet sien dat dieselfde vrygewige God is in elke een se lewe teenwoordig. Elkeen van ons het 'n radikaal ander situasie, maar dieselfde God is in elkeen van ons. En hy gee vir ons almal in oorvloed. Wat is hierdie ware oorvloed waarvan Paulus hier praat? Dit is nie voorspoedigheid, prosperity, dat alles goed in jou lewe sal gaan nie. Moenie dink dat as jou kas eers vol is, dan gaan dit goed met jou nie. Jou leë kas is net soveel 'n seëning. Selfs in die ergste, moeilikste situasie, is daar bronne van God wat vir jou beskikbaar is. Nie net fisiese gawes nie, maar ek dink vir al die geestelike gawes wat hy in oorvloed gee. En is onbeperk, sodat ons uiteindelik, soos Paulus kan sê, in alle opsigte genoeg van alles kan hê. Dit voel vir my 'n klomp mense lewe met hierdie leë spens mentaliteit. En ek dink regtig dat COVID het dit vir ons erger gemaak. Want die werklikheid is so, dat baie van ons het ons inkomste verloor, of het is gesny of gehalveer, ons het beleggings verloor, ons het lewenskwaliteit verloor, van ons het gesondheid verloor, verhoudings, geliefdes. Dis waar. Ons het in 'n groot mate 'n leespens gehad. Maar selfs in die mees uitdagende tye van hierdie afgelope jare en 'n half, het ek gesien hoe mense die gawes van God ontvang. Nie deur bankrekeninge wat vol is nie, maar deur mense se opregte omgee en vrygewigheid. Dit is my ongelooflik as ek by mense kom en ek vra, hoe was die ondersteuning om jou toe jy COVID gehad het, of toe jy geliefde verloor het, of toe jou werk gesny is? Ek kan vir jou waarborg, elke persoon het 'n getuienis van, die Here het vir my deurgekom. Daai onverwagse vriend wat net kom aflaai en sê, ek het in jou gedink. Of iemand wat sê, weet jy wat, die Here het ander mense oor my pad gestuur, wat net vir my so ontferm het. As mense gaan stilstaan, dan kom hulle agter, maar my spens is vol. Ek moet net voorraadopname doen. Ek moet net 'n bietjie kyk wat is in my spens. Almal kan sê die genade van God was oorvloedig. So dalk is die uitdaging dat ons raak sien, God het gaan groceries koop en hy maak jou spens ook weer vol. Hy wil dit vir jou doen. En wanneer ons dit toelaat, vul dit ons met dankbaarheid. Ek het 'n aanhaling wat vir die kinders van Walt Disney wat sê, "The more you are in the state of gratitude, the more you will attract things to be grateful for." Hoe meer jy ingestel is op dankbaarheid, hoe meer redes sal jy kry om voor dankbaar te wees. As jy eers begin dankie sê, gaan jy nie kan ophou nie. Laat my dink aan my twee dogtertjies, as hulle bid in die aand, dan maak hulle hulle oog toe, dan sê hulle, dankie vir die kamer, dankie vir die beddegoed, dankie vir my speelgoed, en so bid hulle, dankie vir alles wat hulle sien. Nou as ons vanoggend hier moet sit, en ons begin dankie sê, vir hierdie oorvloed, vol spens wat ons het, gaan ons 'n hele ruk in aanbidding wees, want jy gaan oorweldig wees, deur hoe goed dit eintlik met jou gaan. As iemand jou vra na die diens hoe gaan, het gaan jy nie sê, goed dankie nie, jy gaan sê, fantasties, geseend. En nie sommer daai oppervlakkige ene van geseend en gespaar nie, geseend, baie dankie, eer aan die Here. Daai tipe dankbaarheid, daai oorvloed mentaliteit kan jou lewe verander. En ek weet, daar's mense wat dink, jong, hierdie jong predikant is naïef.
I've been around the block. Ek het ook al swaar gekry. Dis nie dat ek onrealisties is nie. Maar ek dink ek het al genoeg in my lewe geleer van afhanklikheid van God. Ek was ook 'n arm student. Ek was ook 'n enkel ma. Ons is ook al geraak deur retrenchments en werkverminderings, salarisverminderings. En ek staan hier vandag met dit in my agtergrond en ek kan nog steeds vir julle getuig. Ek wil 'n oorvloed mentaliteit hê. Want ek glo die woord van God as hy sê, God wil vir my oorvloedig en genade gee. Ek wil vir julle die Engelse vertaling deel, sal jy vir ons op die skerm sit, van 2 Korintiërs 9 vers 6 tot 11 uit die Message. Ek vra om verskoning dat dit in Engels is, maar die Message vertaling het regtig 'n vermoë om 'n ander manier die woord te vertaal. Hy skryf in vers 6 tot 7 of van vers 6 tot 11: Remember, a stingy planter gets a stingy crop. A lavish planter gets a lavish crop. I want each of you to take plenty of time to think it over and make up your own mind what you will give. That will protect you against sob stories and arm twisting. God loves it when the giver delights in the giving. God can pour on the blessings in astonishing ways so that you're ready for anything and everything, more than just ready to do what needs to be done. Jesus vertel verskeie verhale van mense wat vrygewig leef. Die arme weduwee se dankoffer, die barmhartige Samaritaan wat nie net sy tyd en liefde en versorging bied nie, maar wat selfs die hotel eienaar betaal. Hy gee self sy finansies, hy offer dit. Jesus vertel van die ryk tollenaar Saggeus wat die helfte van sy eiendom weggee. En in elkeen van hierdie gevalle lei vrygewigheid tot die versterking in 'n verhouding met God. Die oorvloed mentaliteit, ek kan gee want God sal voorsien, is wat hulle verhouding met God soveel sterker maak. Dit bevry hulle van die mag van geld, die mag van mammon, en dit bring heling vir hulle lewens. Dit bly baie moeilik om te gee. Die innerlike weerstand in ons is soms baie sterk. En ek staan self soms verstom as ek sien hoe ander mense help en vrygewig is. As 'n predikant is ek afhanklik van mense se vrygewigheid om dit wat ek doen te befonds. En daarom staan ek met soveel verwondering dat God mense vertrou en dit aan hulle toevertrou om verantwoordelikheid te neem vir 'n gemeente, vir 'n gemeenskap, om die goeie werk te doen wat hy wil hê ons moet in die omgewing doen. Hoe sal dit lyk as ons uit hierdie diep groef kom waarin ons beland het, waar dit moeilik is om te gee? En ek praat weer eens nie net van geld, maar van onsself te gee, ons tyd te gee. Dis deesdae so moeilik om by iemand uit te kom, want hulle het in 'n groef gekom van, ek het nie tyd nie, ek is te besig. Hoe sal 'n kerk, hoe sal 'n familie, huisgesin, 'n huwelik lyk, as ons uit die groef kom van skaarsheid, en begin gee, vergifnis gee, tweede kanse gee, liefde gee, geduld gee, wysheid, my energie, my gebede, my gebedslewe gee. Hoe gee dit? Hoe gaan dit lyk as ons onsself op so 'n manier gee? Nou ek weet, daar's altyd hierdie weerstand om sulke tipe preke in die kerk te luister, want julle dink die dominees vra altyd vir geld. So ek het 'n ander bron gaan soek en hierdie artikel is geskryf deur 'n sielkundige navorser, Ryan Pryor. Die artikel se naam is Generosity Can Make Us Live Longer. New research show now that's more important than ever. Die artikel is September 2020 geskryf. Ryan skryf dat navorsing wys, en dis nou uit die veld van sielkunde, dat om vrygewig te wees kan ons langer laat leef. In hierdie artikel verwys hulle na die vrygewigheid van tyd, maar ook van, ek wil sê, materiële bronne. Hulp aan jou ouers en hulp aan jou kinders. En dit was, ek dink, waar hierdie artikel my gevang het.
Hy verwys na hoe mense wat na hulle ouers en hulle kinders omsien, alreeds 'n groter vrygewigheid uitleef. Daar's twee lande wat uitstaan wanneer dit kom by die happiness skaal waarna hulle meet. As jy nou wil weet waartoe jy moet immigreer want die mense is gelukkig daar, Frankryk en Japan staan heel eerste in die ry. Hulle het die laagste sterfte syfers want hulle het die hoogste vrygewigheid. Kan jy hoor? Mense is gelukkig in daai lande. Hulle leef langer want hulle voel hulle lewe in 'n land en 'n omgewing waar mense meer vrygewig is. Hierdie wealth transfer, hierdie omgee wat jy vir mense gee, het hulle leeftyd, kan hulle leeftyd tot met 65% verhoog. Ek weet nie of ek so oud wou word nie, maar het is nog steeds vir my baie goed om te dink dat daar iets is wat ons kan doen om langer te leef, om meer gelukkig te wees. Dink jy hoeveel meer genade, hoeveel langer tyd het jy om die Here te dien? Hoe langer ons leef, hoe langer kan ons hom dien. Aan die ander kant van die spektrum is daar twee lande wat die slegste vaar. Suid-Asië en dan heel onder, Sub-Sahara Afrika, ons kontinent. En een mens kan het verstaan, ons is die kontinent wat die grootste uitdagings het, maar hoe wonderlik sal die uitdaging nie wees dat ons hier in Suid-Afrika, hier in Alberton, dalk meer vrygewig begin leef nie. Dat ons lewenskwaliteit, maar ook ons geloofslewe, kan verleng, kan verbeter. Hierdie artikel sluit af met 'n pragtige aanhaling. One of the most valuable ways to transfer something important to a loved one is to cook, to care, to read to them. Kan jy hoor, dit gaan nie vir hulle oor geld nie. Gaan oor vrygewigheid, jou hart te deel met mense. Nou, hoe werk hierdie ding prakties in my lewe? Ek dink ons moet begin kyk dat die Here die enigste bron van voorsiening is. Alhoewel ek vir jou 'n sterretjie op jou voorkop wil gee, dat jy baie hard werk en daai salaris verdien, jy het baie hard gewerk om te kom waar jy is, wil ek vir jou sê dat die Here is die groot bron en hy is die voorsiener. Elke behoefte, sê die Here, wil hy aan voorsien. Ek wil hy vers vir julle lees, Filippense 4 vers 19, en my God sal in elke behoefte van julle ryklik voorsien, volgens sy wonderbaarlike rykdom in Christus Jesus. Elke behoefte beteken letterlik elke behoefte. Waar die Here ons lei, sal hy voorsien. Ons sukkel daarmee, ons sukkel so bietjie, ons verwar die kanaal en die hulpbron met mekaar. God gee vir ons en hy gebruik ons dan as kanale om dit te gaan deel met ander. Hy gee vir ons sodat ek weer ander gaan seën. Hy moet die krediet kry vir die voorsiening wat hy aan ons gee. En dalk is vandag so 'n geleentheid waar ons net soos Jakobus 1 vers 16 tot 17 hierdie vers moet vashou. Hy sê, moenie jouself mislei nie my liewe broers, elke goeie gawe en elke volmaakte geskenk kom van bo. Dit kom van die Vader wat die hemel ligte geskep het, maar wat self nie soos hulle verander of verduister nie. Elke goeie gawe kom van bo. Wanneer jy hierdie urge het, hierdie drang het om vas te hou, om in jou skaarsheid mentaliteit na terug toe te gaan, wil ek jou uitdaag, as jy hierdie behoefte het, soek iets om weg te gee. Gaan soek 'n geleentheid om van jouself te gee. Gaan luister na waar die Here jou roep om van jou tyd, jou aandag, jou vaardighede te gee. Dalk jou woorde, dalk net jou teenwoordigheid. Ek wil gou vir julle 'n stuk getuienis deel. Ons het gister ons belydenisklas onderhoude gehad. Weet jy wat die grootste ding wat vir daai kinders die geskenk is wat die gemeente vir hulle gee, is ons saam wees. Ek is seker daarvan, toe jy vanoggend opgestaan het vir kerk en reg gemaak het, het jy nie gedink dat jou saam wees hier vir iemand so baie gaan beteken nie. Jy het gedink jy doen dit vir jouself. In meeste van die onderhoude gister, waar amper sê deursteek deur almal, het die kinders gesê,
hierdie gemeente, die saamwees, is wat vir hulle lei tot op die punt waar hulle sê, ek wil 'n lidmaat wees van die NG Kerk. Ek wil 'n lidmaat wees van hierdie gemeente, want dit is die saamwees. So as jy weer daai behoefte het om, ek wil sê, jou skaarsheid mentaliteit aan te voer, gaan dink 'n bietjie oor wat ek nou gesê het. Gaan gee iets van jouself. Gaan gee. Die lewe vra baie van jou, ek besef dit. Dit vra energie en tyd, dit vra jou bronne, jou geld, jou insette, vasbyt, partykeer geduld en allerhande goed. En dit laat ons uitgeput. En dit laat ons leeg en negatief en gedemotiveerd. Partykeer selfs uitgebrand. Maar daar is 'n wyse van leef wat jou uitnooi om meer volheid te kan leef. En ek dink dit is wat ons vandag vir mekaar sê. Ons wil leef met 'n oorvloed mentaliteit. Ek wil leef met 'n vrygewigheid van wat God vir my kom gee het. Dis 'n vorm van gee wat jou ryker sal laat voel. Al gee jy in oorvloed. Soos as jy weduwee se kruik wees, jou kruik sal nooit leeg wees nie. Gee van jouself. Gee jou tyd, gee jou energie. Deel jou bronne, soos die Here dit op jou hart lê. Ek wil julle afsluit en los met 'n gedagte van John Wesley wat gesê het, doen so goed jy kan, op soveel maniere wat jy kan, op soveel plekke soos jy kan, aan soveel mense soos jy kan, so dikwels wat jy kan, en so lank as wat jy moontlik kan. Ek wil dit weer sê, op soveel doen so goed as wat jy kan, op soveel maniere as wat jy kan, op soveel plekke soos wat jy kan, aan soveel mense soos wat jy kan, so dikwels soos jy kan, en so lank as wat jy moontlik kan. Ek gaan die musiek vra om op te kom, ons gaan nou net so bly sit, en ons gaan saam die Onse Vader gebed sing. Hierdie gebed nooi ons om die eer te gee aan hom wat oorvloedig gee. Dit nooi ons om te bely wie werklik Here is van my lewe. En dit leer ons 'n gebed bid, gee ons vandag ons daaglikse brood. Dit leer ons dat ons nie in versoeking moet, ons moet bid, laat ons nie in die versoeking kom om ingetrek te word in die bose en die wêreld wat sê hoe meer hoe beter nie. Kom ons bid hierdie gebed vanoggend, soos ons dit sing, en jy is welkom om jou oë te sluit of net te luister. En ons bid hierdie gebed as 'n belydenis dat ons werklik aan God se oorvloed glo. Ons Vader wat woon in die hemel, geheilig sy U naam. Laat U ryk kom, U wil geskied, soos in die
Baie dankie julle. Vandag het ons die voorreg om 4 kerkraadslede te bevestig. En in die gees van vandag se preek wil ek sê dis mense wat vrygewig is met hulle gawes, hulle tyd, hulle gebedslewe. Mense wat bereid is om hulle roeping met ons te deel. Ek gaan eerlik wees, ons spens raak leeg wanneer dit kom by bekwame mense wat ons dien met leiding, met wysheid, ervaring. En ek wil sommer hier op hierdie oomblik vra dat as jy voel jy kan bydra op so 'n manier, kom praat asseblief met ons. Ons het regtig mense nodig wat saam hierdie gemeente vorentoe vat. Vandag kom voeg die Here 'n paar mense in ons spens, nie om op die rak te sit nie, maar om gebruik te word. En daarom gaan ek hulle vorentoe roep, sodat ons hulle vandag in die amp kan bevestig. Oom Frikkie Schroeder is herkies as ouderling op die sentrale kerkraad. Die Hakens verkies is Peer Wessels en Tian Guldenhuis en dan ouderling Christo Otto. Kan julle vir my vorentoe kom, asseblief? Ek wil ook byvoeg dat ek regtig dankbaar is vir almal wat geantwoord het op hierdie oproep van die Here, van die gemeente wat na julle toe gekom het. Van julle het sommer self gesê, hier is ek, gebruik my. En daarvoor is ons ook baie dankbaar. Wanneer ons vir mekaar sê dat die Here hierdie gemeente oorvloedig seën, dan sê ons, weet ons dat die formulier sê vir ons dat die ampte is deel van die gawes, die charismata, wat die Here deur die Heilige Gees aan die kerk gee. Dit is hoe vrygewig God is. Hy kom gee julle vir ons as gemeente om ons te lei en te dien. Daar is egter 'n paar vereistes. Daar word van ons verwag om anders te leef. Dis iemand wat 'n lewende geloof moet hê. Dis iemand wat 'n begeerte moet hê om die Here te dien. Dis iemand wat sê, ek is nog nie daar nie, maar ek vertrou die Here gaan my lei. Die kerkraad het hier aankondiging dit afgekondig aan julle, daar was geen besware nie. En ek glo dat vandag ons dan nou kan voortgaan om julle te bevestig. Aan die ouderlinge wil ek graag net sê wat van julle verwag word, sodat julle weet waarvoor julle ja is, en ek glo julle weet, julle het gaan oplees, nê. Julle dra in 'n besonderse sin die verantwoordelikheid vir die opbou en die geestelike versorging van hierdie gemeente. Julle moet toesien dat alle geleente lede in lewenswandel en belydenis reg lewe. Deur voorbidding, huisbesoek en siekebesoek moet julle lidmate bystaan, vir troos en hulle geloof versterk en bemoedig. Julle moet veral ook verantwoordelikheid neem vir die dooplidmate, ons jong kinders, sodat hulle gelei en geleer kan word. 'N Ouderling is bo alles 'n bestuurder van die huishouding van God. En 'n kerk en 'n kerkbestuur is ongelooflik kompleks. Ons weet 'n kerk word nie bestuur soos 'n besigheid nie. Ons werk met mense en ons werk met brose mense en stikkende mense. Ons werk met 'n verskeidenheid van mense wat in verskillende lewensfases is. En daarom, wanneer ons sê dat julle ja sê vir die bestuur van die huishouding van God, kom dit met 'n groot verantwoordelikheid. Ek vra dat julle ag gee op mekaar as kerkraad, maar ook in die gemeente. En dan sê die formulier, maar vra ek ook, gee ag op die leer en lewe van die predikante. Ons verdwaal ook. Ons raak ook moedeloos. Ons moet ook aan die hand gelei word en hoop en moed ingepraat word. En dit is julle almal se verantwoordelikheid, maar veral die kerkraad, om toe te sien dat wanneer ons hier voorstaan, ons volgens die gereformeerde leer, die solas, bedien. Mag die woord altyd sentraal staan. En as ons ooit afwyk, dat julle ons teruglei na waar ons moet wees. Die Hakens, julle verantwoordelikheid is net so groot. Eindelijk is die onderskeid tussen ouderlinge en die Hakens niks anders as dit wat van 'n gewone lidmaat gevra word nie. Hierdie goed word van almal van ons gevra. Maar julle as die Hakens word geroep om in Christus se diens te staan. Begin by diens met die nagmaal en die offerhandes.
Maar dit word ook gedoen deur die barmhartigheid en liefde wat ons uitdra in die gemeenskap en die gemeente. Die samelewing daar buite. As die diakens met ons 'n voorbeeld wees van ons selfsugtige diens. Julle moet die materiële en geestelike nood van mense fyn aanvoel en daadwerklik help. Inspireer lidmate en rus hulle toe. Julle is medeverantwoordelik om die gawes wat gegee word met wysheid en in die regte gesindheid aan te wend, sodat ons gemeente dit in Christelike liefde bestee. Ek gaan nou vra dat julle opreg op die volgende vraag antwoord, sodat elkeen kan hoor dat julle bereid is om hierdie diens te aanvaar. Is jy daarvan oortuig dat God self jou deur sy gemeente tot hierdie besonderse diens geroep het? Aanvaar jy die Ou en Nuwe Testament as die enigste onfeilbare woord van God en as die volkome leer van verlossing? Verwerp jy alle leringe wat daarmee in stryd is? Beloof jy om jou amp, soos wat dit deur jou voorgehou is, volgens hierdie leer getrou te vervul? Aanvaar jy dat jou medegelowiges die verantwoordelikheid het om jou ook te help om op die regte pad te bly? Oom Christo, wat is ons antwoord hierop? Oom Frikkie? Pierre? Tian? Wonderlik. Gemeente, wees julle ook getrou aan julle dienswerk. Julle werk is nie om die kerkraad te veroordeel oor besluite wat geneem word of te kritiseer nie. Julle werk is om te bid vir hierdie gemeente. Om hoopdraers te wees. Om ons te ondersteun. En om selfgestuurdes te wees. Vandag staan 4 mense hiervoor. Maar in wese is hierdie belofte, hierdie verpligting op elkeen van ons as gelowiges. Mag die Here ons seën en lei om dit saam te doen, tot eer van sy naam en tot uitbou van sy koninkryk. Ek wil graag vir julle gebed doen. Ons hemelse God en Vader, ons dank U vir U vrygewigheid, vir die mense wat kom sê, hier is ek Here, gebruik my. Dankie Here dat dit mense is wat ons weet 'n lewende verhouding met U het. Ons bid vir hulle, Here, dat U hulle taak vir hulle makliker sal maak, hulle hande sal sterk maak, en wanneer hulle moedeloos raak, dat U die een sal wees wat hulle styf in die bors vashou. Dankie, Vader, vir hierdie gemeente, wat almal uitgestuur word as disippels. Ons kan U alleen daarvoor loof en prys. Amen. Gemeente, ontvang julle dienswerkers, kom ons gee vir hulle hande klap. Dankie. Ek mag nou nie julle hand skud nie, maar ek sal nou as ek my masker aan het darm op 'n gepaste manier vir julle dankie sê. Baie seën vir julle, dankie. Oom Frikkie is sommer klaar op sy pos, hy herinner my dat julle is allemaal welkom vir koffie, en Tannie Marie het weer cupcakes vir die kinders, vir die van julle wat wou cupcakes koop. Dis ook lekker om by die kerk sommer net lekker cupcakes te eet en koffie te drink. Ons sluit af met die lied van Koos Du Plessis, Gebed. Kom ons staan en ons sing het in afhanklikheid van hom. Thank you.
laaste maal. Elke dag is 'n gedagte. Elke kom ek net geheer. Elke aardse droom van rykdom en roem. Net is kadie teen die meer. Net genade. Wat ek het, is net geleer. Eindelijks mag ek na die waters van rus. Lei my hier vanaand. Mag die wysheid van God jou lei, mag die krag van God jou ondersteun, mag die vrede van God jou in besit neem, mag die liefde van God jou omvou, nou en tot aan die einde van dae, so seën die drie-enige God ons allemaal. Amen.